Edmund Pelaan is een bergpiek in die Vrystaat, wat jij van KwaZulu-Natal af kan zien. Een goede plek om die knoets waar te nemen is op die Normandienpas bij die uitkijkpunt. Met ons eerste probeerslag om tot bij die piek te komen, het ons gedink, als ons van die Vrystaat af inry, gaan ons baie naby aan hom kan komen. Maar ons het hopeloos mislukt daar die dag. Die rede is natuurlijk omdat mens dier plaashekke moet ry, een klomp van hulle en ongemerkt is, en sulke paaie is maar een bykie weggesteek. Mission het gefail, Pelaan is buiten bereik, en het is alles als gevolg van leerkliete, swak beplanning. En die kinders lyk nie of hulle rarig agterkom wat ek gaan. So alles is oké. Okay. Ek gaan weer kaartie stap. So met ons tweede probeerslag het ons van die plaas afgery met die paaie wat die boere daar rond gebruik vir die voorbranding. Op ons kaart word dit aangedui deur die rooi streepie. Ok, ons gaan weer Mont Pelaan probeer uit. Ry of stap. En die vorige probeerslag het gefail. Maar ons het hierdie keer bietjie beter beplan. So, ons sal dit video en afneem soos ons aangaan. Daar was baie hekke om op te maak en weer toe te maak agter ons. Dit was een baie korter pad, maar ons was ook nie seker tot hoe naby ons sou kon kom aan die berg self nie. Die piek is omring met valleie en skeure in die berg, en eindelijk het ons een bietjie laat weggespring. Jy sê die smile. Ek gaan eers wees. Ek gaan eers wees. Die ergste deel van die pad was hierdie deel en ek het probeer om die kinders en my eie aandag af te trek deur te kyk wie kan die langste glimlag terwyl Pieter deur die nagmerrie vroeg. As ek nou daarna kyk, dan lyk het eindelijk nie of het so erg was nie. Maar het was anders geweest toe ons in die kar gesit het en daarna gekyk het. Ons het amper 2 ure lang gery, tot op 'n punt waar een van die boere vir ons verduidelik het waar hulle altyd stop om verder te loop. Ons was heel pad bo op die grens tussen die Vrystaat en KwaZulu-Natal. En mens kon nogal verskille sien tussen die twee provinsies. Ons was baie gelukkig, want die pad is heidiglik besig om verbeter te word. So ons het heel pad gemakkelijk gery op hom. Ek het vooraf oral gesoek op die internet om te probeer kyk waar Mont Pelaan sy naam vandaan kon kry. Dit klink toch asof dit 'n Franse oorsprong kan hê, veral omdat Normandien dalk van Normandie afgelei is. Maar ek kon niks kry op die net nie. Wat ek wel kon kry op die internet is die story van die vliegtuie wat al neergestort het op die piek. Dit was ook ons mikpunt om tot by die vliegtuigwrak
te kon kom. Ons kon die grootste deel van die pad Montpellier se knoet sien uitsteek en ons was meer as een keer dankbaar vir ons kar wat ons kon neem soen toe. Dit was lekker om so hoog op die berg te wees en die wêreld uit 'n ander oogpunt te sien. Ons was gefascineer met die klipperige dele van die berg wat gelyk het soos oeroue mure wat gebou was hierbo. Toe ons uiteindelik op 'n plek gekom het waar ons gedink het die pad gaan nou te ver wegdraai van Montpellier af, het ons die kar geparkeer en dapper begin stap. Dit het 'n hele rukkie geneem voordat ons eintlik die knoets weer gesien uitsteek het. Ons moes deur 'n paar skeure ook probeer kom, maar daar was altyd beespaadjies wat goed uitgetrap was wat ons kon volg. Baie van die beespaadjies het in die verkeerde rigting in begin gaan en dan het ons maar 'n ander een begin volg. Ons is op Montpellier, julle. Ek en pappa het gekonker. En jy, Sharma? Nie teen die kraans opgeklim nie. Pieter, hulle was tot by die wrak. En kyk hoe mooi is dit van hier af. Hoor die ons pas hier. Check op. Daar was nog, dit is myne, sê nie. En daar lê die vleur. Check op. Dit is die bokant van die dam. Dit is die bokant van die dam. Toe ver is Chelmsford Dam. Nou hoop ons kom van hierdie berg af voor dit donker is. Victory! Victory! Die pad terug was erger as die pad op, want die kinders was al lekker moeg en niemand was meer lus vir verstap nie. En het was ook 'n gejaag, want ons was benou dat ons in die donker vasgekeer sou geword het op die berg. Ons het weer oor die plaaspaadjies gery en deur klomp hekke gegaan en uiteindelik het ons met die Normandien pas se pad gery tot weer by die uitkykpunt vir oulaas vir Montpellier gewaai en plaas toe gery.